Kom ons raak stil vir die seëngroet van die Here. Die Here is in sy heilige tempel. Swyg voor hom, o ganse aarde. Genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader en ons Here Jesus Christus, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons antwoord op die seëngroet van die Here deur om saam te sing 'n lofpsalm tot eer van die Here, Psalm 149, Psalm 149. Daarvan sing ons die eerste en die tweede se vers, Psalm 149, vers 1 en vers 2. Broers en susters, u kan so lank in die gesangeboeke oopmaak by Gesang 134, Gesang 134, daarvan gaan ons die eerste en die derde vers sing, nadat ons na die wet van die Here geluister het. U kan ook so lank oopmaak by Gesang 287, Gesang 287, daarvan gaan ons die eerste, tweede en derde vers sing van Gesang 287 na die geloofsbelijdenis. Ons gaan hom nie op sy normale wysie sing, ons gaan hom op Gesang 41 se wysie sing. Ja, Gesang 41 se wysie, wat net so 'n bietjie meer bekend vir ons is. Dis Gesang 134 vers 1 en 3, nadat ons aan die wet van die Here geluister het, en dan Gesang 287 vers 1, 2 en 3. Kom ons luister dan nou vanmôre na die wet van die Here, soos wat ons Here Jesus dit vir ons opgesom het in Matteus 22 vanaf vers 34 met die woorde van die groot gebod. En toe die Fariseërs hoor dat hy die Sadduseërs die mond gestop het, het hulle almal saam vergader en een van hulle, 'n wetgeleerde, het 'n vraag gestel om hom te versoek en gesê: "Meester, wat is die groot gebod in die wet?" En Jesus antwoord hom: "Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die eerste en groot gebod. En die tweede wat hiermee gelyk staan: jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Aan hierdie twee gebooie hang die hele wet en die profete." Zal
Broers en susters, wie soek na die waarheid en dit doen, kan niemand anders as God die enig vind en die genade van Jesus Christus nie. En die woord van die Here leer ons dat as ons glo en bely dat Jesus Christus ons verlosser en saligmaker is, dan word ons met God versoen en ons kan waarlik kinders van God genoem word. Maar elke een wat sy sondes probeer wegsteek en die genade van die Here verwerp, sal self verantwoordelik staan en sal nie 'n kind van God genoem word nie, maar 'n kind van die wêreld. En daar word geskryf in Romeine 6 vers 23, wat die loon van die kinders van God is en wat die loon van die kinders van die wêreld is. Daar staan, want die loon van die sonde is die dood, maar die genadegawe van God is die ewige lewe in Christus Jesus ons Here. En omdat ons hierdie genadegawe het om kinders van God te wees, kom ons bely dan ook so ons ongetwyfelde Christelike geloof volgens die woorde van die 12 artikels en elke wat dit glo spreek soos volg in sy of haar hart. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die skepper van die hemel en aarde en in Jesus Christus, sy eniggebore seun ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig, gestorwe en begrawe is en ter helle neergedaal het, wat op die 3de dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die lewende en die dode. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die wederopstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Jesus, ons my hoop verhewe, veilig kan ek op U bou. U is Here, kan ek met U begin. U vergeef, U laat leef, in U krag kan ek oorwin. U my hoop, my hele toekoms, leer my werk en bid en wag. Op my sigte uitkoms, inspireer my elke dag. Aan U Here, altyd weer, lof, aanbidding, dank en eer. Broers en susters, ons gaan vanmôre saam lees uit die woord van die Here uit 1 Petrus 1 vanaf vers 10 tot 12. Net so kort stukkie, die van u wat die afgelope 4 weke in die kerk was, sal onthou ons is besig om 'n reeks te doen oor verdrukking en ons het al klaar so 'n paar keer na 1 Petrus 1 gekyk en laasweek het ons na 2 Korintiërs gekyk en nou kyk ons weer, kom ons weer terug na 1 Petrus toe. En nou gaan ons die volgende gedeelte vers 10, 11 en 12 lees. Maar met die woord so geopen voor ons,
Kom ons vra vir die Here se leiding en bid tot hom. Kom ons buig die hoofde. Almagtige God en Hemelse Vader, U wat groot en heilig is, U naam wat vrees oor die hele wêreld bring. Maar U genade wat ook 'n ongekende liefde en ongekende vreugde bring. Ons staan vanoggend voor U. En ons kan nie anders as om U te dank vir die groot genade wat U vir ons gekry het nie. Dankie dat U ons vanoggend hier by U kerk by mekaar gebring het. Dankie dat ons elke een die genade ontvang het dat ons U woord kan hoor. Ons wil U vra dat U met U Heilige Gees in ons harte sal werk, dat ons nie meer sal wegskram van U liefde nie, maar dat ons daaraan sal gehoor gee en U liefde sal uitleef. Ons wil vir U vra dat U so in elke een van ons harte werk, dat U Heilige Gees kragtig daar sal werk en kragtig deur ons sal getuig. Dat hierdie woord wat ons vanmôre sal hoor, nie net vir ons sal bemoedig en sal versterk nie, maar dat ons die genade van U woord sal verkondig waar ons ook al gaan. Dat die krag van U woord nie gestuit sal word deur enige iets nie. Ons wil U ook vra dat U ons sal lei en sal bewaar. Wees ook vanmôre en vorentoe met ons kerkverband, ons gemeentes in ons omgewing. U ken elkeen se swaar kry. U ken ons stryd. Laat ons besef dat ons stryd nie teen mense is nie, en dat ons nie die stryd hoef te stry nie, maar dat U reeds die stryd op Golgotha deur Jesus Christus oorwin het. Gee ons dan ook so die bemoediging om vas te hou aan die geloof, totdat U Seun Jesus Christus weer op die wolke kom. Gee ons die wysheid om U woord te verstaan. Ons wil vra dat U ook met ons land sal wees. Ons sien die chaos rondom ons. En ons wil vanmôre vir U vra, gee ons die vertroue, dat ons sal vertrou dat selfs in hierdie chaos, dat U in beheer is. En dat U uitkoms die regte een is. Gee ons die vertroue om op U plan en U wil te vertrou. Ons bid dit daarom alles nie omdat ons dit verdien nie, maar alleenlik in die naam van Jesus Christus. Amen. Broers en susters, ons lees saam in 1 Petrus 1 vanaf die 10de vers. Daar is nou nie enige teksverse vanmôre nie. Ons kyk na al hierdie verse as 'n geheel. 1 Petrus 1 vanaf vers 10. Nou dit gaan nou net nadat Petrus vir hulle gesê het hoe hulle teenoor die verdrukking moet optree, die waarhede wat hulle moet blydskap gee, en dan kom vers 10. Aangaande hierdie saligheid het die profete wat geprofeteer het oor die genade wat vir julle bestem is, ondersoek en nagevors. En hulle het nagespeur op watter of hoedanige tyd die Gees van Christus wat in hulle was, gewys het, toe hy vooruit getuig het van die lyde wat oor Christus sou kom en die heerlikheid daarna. Aan hulle is geopenbaar dat hulle nie vir hulle self nie, maar vir ons die dinge bedien het, wat julle nou aangekondig is deur die wat die evangelie aan julle verkondig het in die Heilige Gees, wat van die hemel gestuur is. Dinge waarin die engele begeerig is om in te sien. Tot sover. Salig is elke een wat die woord van die Here hoor en dit in sy of haar hart bewaar. Broers en susters, nou deur al die preke wat nou nog so ver die afgelope maand oor verdrukking gegaan het, het ons heeltyd te doen gekry met onuitspreeklike blydskap.
onuitspreeklike vreugde. Maar, wat is dit regtig? Wat is onuitspreeklike vreugde? Nou, toe ek nog 'n laerskoolseun was, het my maale vir my so klein, eintlik 'n groot Fox-terrier gekry. En die hond hy was eintlik nie 'n oulike hond nie, maar hy was my hond. Maar op die eerste dag wat ons hom gekry het, dit was 'n groot hond gewees, nie 'n baba hondjie nie. Op die eerste dag wat ons hom gekry het, het die hond, wat sy naam Vlekkie was, 'n gat in die draad gekry en hy was weg. Op die heel eerste dag wat ek hom gekry het. En ek het die heel dag na hom gaan soek toe ek agterkom hy's weg. En ons kon hom nêrens kry nie. Nadat ons die heel dag na die hond gesoek het en hom nie kon kry nie, het ek nou maar die aand of laatmiddag moed opgegee en nou maar huis toe gegaan. En maar gehoop dat die hond my reuk op die pad kry en terugkom. Maar daarvoor was ek nie baie hoopvol gewees nie. Die volgende oggend het ons reggemaak om skool toe te gaan. En toe ek die deur oopmaak om die oggend uit te stap na my ma se kar toe, toe sit Vlekkie voor die deur en wag vir my. En ek was so bly gewees, ek kon nie woorde daarvoor kry nie, die trane het net oor my wange gerol. Ek onthou my sussie het nog vir my gevra, hoekom huil ek? Maar ek kon nie vir haar sê hoekom nie, en my ma het net vir haar gesê, maar dis trane van blydskap. Nou wanneer Petrus in 1 Petrus 1 praat van onuitspreeklike blydskap, is dit iets baie groters en beters as 'n seun wat sy hond weer teruggekry het. Nou in die hele 1 Petrus is Petrus besig om te probeer om vir ons iets van daardie onuitspreeklike blydskap te leer, sodat ons dit self kan ervaar. Selfs al word ons verdruk, want onthou soos wat ek nou al vroeër verduidelik het terwille van die wat dalk nou nie hier was nie, is dat die hele 1 Petrus is 'n boek wat vir 'n klomp gemeentes geskryf is wat gevlug het vir hulle verdrukking en nou sit hulle daar as uitlanders. Hulle word nie fisies verdruk nie, maar nou word hulle sosiaal verdruk. Hulle word uitgewerp uit die samelewing, hulle word gespot, verneder. Mens kan maar seker sê as hulle kon sou hulle kerke almal buite die dorp gewees het. Maar dit was die doel van die brief gewees. Petrus het gekom om hierdie gemeentes in hierdie situasie te bemoedig en hy het vir hulle probeer verduidelik, begin deur hierdie onuitspreeklike blydskap. En ons het nou al vroeër gekyk dat hierdie onuitspreeklike blydskap hulle moet deurbring deur die beproewing. Want dit is 'n bewys dat God moeite met hulle maak. Hulle sou nie swaar gekry het as hulle moeite maak nie. Ook het Petrus in die heel eerste deel vir ons gesê dat hulle kry swaar, maar Christus het klaar vir hulle die oorwinning gegee. Hulle hoef nie te bekommerd te wees daaroor nie. Hulle kan maar net op die Here vertrou dat hulle moet vertrou dat hulle beproewing soos goud werd is, want hulle word gelouter. Nou dit is alles wat Petrus nou nog so ver vir hulle gesê het. En nou kom hy 'n treetjie verder. En hy sê vir hulle, al daai goed wat ek vir julle gesê het is goed, maar dit help jou niks as jy nie verander hoe jy na jou verdrukking kyk. Want ons het tot die slotsom gekom dat elke liewe Christen word tans verdruk in die wêreld op een of ander manier. Jy kan maar self dink hoeveel van u is al 'n skewe kyk gegee omdat hulle hoor wat u glo. Wie van u is al uit 'n gemeenskap uitgaan werk? Wie van u se kerk is buite die dorp gebou? Wie van u glo anders as wat die breë stroom gelowige of die breë stroom nasionale godsdiens eintlik glo? En ons word snaaks aangekyk as ons nie dieselfde geloof het nie. En hy het vir ons gesê, ons moet daardie verdrukking dra soos goud, want dit beteken God is besig met ons. Maar nou vanmôre kom ons by 'n ander stukkie, wat vir ons meer hierdie onuitspreeklike blydskap tuisbring. Petrus sê in hierdie gedeelte vir ons, wanneer ons na ons verdrukking kyk, moet ons eintlik met nuwe oë daarna kyk. Met ander woorde,
wat is die normale reaksie wanneer 'n mens swaar kry? 'n Mens kyk daarna en jy's hartseer en bedroef en ongelukkig. Nou sê hy, leer ons in hierdie gedeelte, dat ons moet met nuwe oë daarna kyk. Maar, hoe kan ons met nuwe oë na iets soos verdrukking kyk? En daarmee kan ons nie net verdrukking, swaar kry, siekte, dood, alles. Hoe kan ons met nuwe oë daarna kyk? En om dit te antwoord moet ons eintlik vra, wat sê 1 Petrus 10 tot 12 anders as die vorige 2 gedeeltes wat ons uit 1 Petrus behandel het? Wat sê dit anders? Nou, 1 Petrus sê vir ons, geen verdrukking is ooit sonder hoop nie, en ons sal altyd hoop hê, want die oorwinning van Jesus Christus aan die kruis het verseker dat ons altyd sal oorwin. Dus sal ons nie net bevry word daarvan nie, maar ons sal oorwin. Maar wanneer ons hierdie gedeelte lees, kom ons by die kern van vers 10 tot 12. En hy gee 2 redes hoekom die mense aan wie hy skryf met nuwe oë na hulle verdrukking moet kyk. Die eerste rede is, die profete het dit vooruit gesien, en die tweede rede is, die engele begeer dit. Dit is die 2 redes wat hy gee. Nou die eerste rede, nou as ek daaraan dink, as iemand vir my sê, maar die profete het dit vooruit gesien en hulle was bly daaroor. Die eerste profeet waar ek aan dink is een van die klein profete, wat seker een van die mooiste profetiese woorde geskryf het, waarmee hy sy boek afgesluit het, en dis die profeet Habakuk. Nou ek wil, eintlik as ons nou in gedagte hou, dat hierdie gedeelte vir ons verwys na die profete wat vooruit gesien het, wil ek vir julle 'n stukkie van Habakuk lees. Wat was sy reaksie toe hy vooruit gesien het? Nou die hele boek Habakuk vertel van onuitspreeklike swaar kry wat oor Israel gaan kom, en die profeet Habakuk is baie ongelukkig daaroor. En dan gebeur daar ietsie met hom, en dan sê hy die volgende gedeelte in Habakuk 3 vanaf vers 16 tot 18. Hy sê, nou toe hy die swaar kry hoor, sê hy dit, toe ek dit hoor, het my ingewande gebewe, my lippe het getril by die geluid, bederf het gekom in my gebeente, ja, ek het gebewe waar ek staan, omdat ek rustig moes wag op die dag van benoudheid, dat dit aanbreek vir die volk wat op ons 'n aanval maak. Alhoewel die vyeboom nie sal bloei, en aan die wingerdstokke geen vrug sal wees nie. Die draag van die olyfboom sal teleurstel, en die saailande geen voedsel oplewer nie. Die klein vee uit die kraal verdwyn, en geen beeste in die stalle sal wees nie. Nogtans sal ek jubel in die Here, ek sal juig in die God van my heil. Nou, die Here het vir hierdie profeet die geweldige verderf gewys wat oor Israel gaan kom het. En die profeet het 'n probleem daarmee gehad, hy het met die Here geworstel daaroor. Hy was ongelukkig oor wat gebeur, soos wat enige iemand, as die Here vir jou so 'n profetiese woord gee, dat jou volk so gaan swaar kry, en jy as een van hulle, saam met hulle sal swaar kry. Maar, hy was bang daarvoor. Paulus het in verlede week se gedeelte het hy gesê, hulle het getwyfel aan hulle lewe, hulle was so erg vervolg geweest dat hulle gedink het hulle gaan doodgaan, of amper gewens het hulle gaan doodgaan. Nou sê Habakuk, maar hy het, Habakuk sê, sy ingewande het gebewe, sy lippe het gedrul by die geluid en bederf het in hom gekom, nadat hy gehoor het daarvan. En 'n mens kan dink, dan sê hy, gebrei hy uit waaroor dit gaan, daar sal nie klein vee in die kampe wees, die beeste sal uit die krale verdwyn, en hy gaan aan hoe sleg dit gaan. En dan, skielik, as 'n mens nou nie die hele boek gelees het nie, skielik as 'n mens net hierdie gedeelte alleen lees, dan sê Habakuk, al gebeur al daardie ding, nogtans sal ek in die Here jubel, ek sal juig in die God van my. Hoekom is hy so, hoekom sê hy dit? En dit is waarna 1 Petrus 1 verwys, as hy sê, die profete het dit gesien,
Hy sê nou nie daar dat hulle blydskap nie, maar hy impliseer dit. Profete het dit gesien en hulle het geweet, hulle het dit ter wille van ons getuig. Nou, waaroor is dit? En dit gaan daaroor dat God het vir hom iets openbaar oor die koms van die Messias. Maar ons moet dit nou mooi verstaan. Die hele boek Habakuk handel oor swaar kry. Net so 'n klein stukkie oor die goeie tyding. Met ander woorde, die Here het vir die profeet Habakuk hierdie geweldige swaar kry gekry, en toe gee die Here vir hom 'n beperkte visie van die verlossing wat kom, 'n beperkte visie van die evangelie wat kom. Met ander woorde, hy het 'n baie beperkte idee gehad van die evangelie van Jesus Christus. Baie beperk, baie klein, die Here het nie vir hom die hele Nuwe Testament gewys. En net met daai klein beperkte visie wat hy het, of daai klein beperkte die kennis wat die Here vir hom gegee het oor die verlossing wat kom, sê Habakuk, dis vir my genoeg rede om te midde van al hierdie swaar kry, te jubel en te juig in die Here. Mens kan al amper iets van hierdie onuitspreeklike blydskap waarvan 1 Petrus praat en sy woorde raak sien. Ek sal jubel en juig van die Here, want hy maak my voete soos die van herte, as ek nou verder gaan, die gedeeltes wat ek nou nie gelees het nie, en hy maak my, kom daarop neer, die Here sal hom toerus daarvoor, want hy het gesien wat gaan gebeur, of hy het 'n idee gehad wat gaan gebeur. Hy kon sekerlik nie naastenby begryp wat ons vandag in die Nuwe Testament lees nie. En dit was meer as genoeg vir sy onuitspreeklike blydskap. Hy het net gehoor dat daar 'n tyd gaan kom, wat die swaar kry en die verdrukking wat hy en sy volk ervaar, tot 'n einde gaan kom. Hy het gehoor, en hoekom is hy so bly daaroor dat dit tot 'n einde gaan kom? Hoe weet hy dit gaan tot 'n einde kom? Broers en susters, wat is die doel van Jesus Christus gewees? Wat is die doel van daardie bietjie boodskap wat hy gehoor het? Jesus Christus het na hierdie aarde toe gekom met een doel: om te soek en te red en te verlos. Maar hoekom het hy nodig gehad om dit te doen? As ons teruggaan na die tuin van Eden toe, daar waar die oorspronklike sondeval gekom het dit begin. En die doel van die Here Jesus was om al die skade, of nie was nie, is, om al die skade wat die sondeval op hierdie wêreld gedoen het, nie net terug te draai nie, maar weer 'n nuwe wêreld te maak. Met ander woorde, alles weer nuut te begin. Dit is die doel van Christus. Met ander woorde, dit wat die profeet Habakuk gesien het, is ek kry dalk nou vandag swaar, maar God is besig om dit alles wat die sondeval verkeerd gemaak het, want onthou, wat is die rede? Hoekom kry die profeet swaar? Hoekom is sy volk ongelowig? Hoekom word hulle gestraf? Alles word teruggevoer na die skade wat die sondeval gedoen het. En nou sê hy, omdat my Here die skade gaan regmaak. Nou, hoeveel Habakuk geweet het van wat ek nou sê, kan ek nie vir u sê nie. Hy het baie min geweet. Maar nogtans, omdat hy daai bietjie weet, het hy rede om te jubel, en hierdie swaar kry, elke keer wat hy dit ervaar het, dit hom daaraan herinner, elke keer as daar nie skape in die kraal is nie, dan het hy geweet, my God maak 'n einde daaraan. Hy is besig en dan gaan 'n tyd kom, wat hy hierdie swaar kry finaal gaan beëindig. Hierdie verdrukking finaal gaan die nekslag toedien. En dan gaan 'n tyd kom, dalk nie, of nie in sy leeftyd nie, maar selfs in sy leeftyd, omdat hy die ewige lewe ontvang, dat hy nie hoef te bekommer daaroor nie, dat dit maar net 'n gedagte ver in die verlede gaan wees. Daar gaan 'n tyd kom wat 'n mens nooit meer sal praat oor die goeie ou dae nie, want die goeie ou dae sal nie baie goed lyk nie. En so het, net met daai klein bietjie inligting, het hierdie profeet gejubel en gejuig in die Here. En weet julle wat? Dis nie net Habakuk. Die groot profete waarvan ons in die Bybel lees, wanneer hulle almal die swaar kry gehoor het, was hulle bedroef daaroor. Maar wanneer die Here hulle daai bietjie gegee het wat hulle moes weet van die verlossing wat kom, het hulle dit met blydskap aanvaar of ervaar. En hiervan praat ek profete soos Moses, praat van Elia, praat van selfs van koning Dawid, toe die Here die verbond met hom gesluit.
en nog vele meer. Daardie profete, daardie groot manne, Moses, koning Dawid, Elia, weet jy wat? Hulle sou, as ek nou sê hulle voortande gee, hulle sou baie meer as dit gee, om die verdrukking deur te gaan wat moderne Christene deurgaan. Om te ken wat ons ken. Om die woord en die evangelie te hoor wat ons hoor. Hulle het net 'n bietjie van dit geweet en hulle het klaar onuitspreeklike vreugde daaroor gehad. Hulle het nie eers geweet wat se groot implikasies dit het nie. Maar hierdie gedeelte, soos ek al gesê het, verwys nie net na die profete en sê ons moet oor hierdie rede onuitspreeklike blydskap het, omdat hulle onuitspreeklike blydskap het nie. Maar hy verwys ook na die engele. En hierdie gedeelte maak 1 Petrus 1 eintlik 'n baie interessante gedeelte. Nou, as ons na die engele kyk, die engele is diensknegte van God, of dienaars van God, sondeloos, hulle het gemeenskap met God beter as wat ons het, maar hulle wil sien wat ons sien. Mens kan dit ook deurbring, hulle wil hoor wat ons hoor, hulle wil ervaar wat ons ervaar. As ek nou iemand was wat niks van die Bybel geweet het nie, sou ek gesê het, wat's fout met hulle? Maar, dis omdat hulle sien wat ons baie keer miskyk. Want jy sien, seker een van die mooiste teksgedeeltes in die Bybel, en meeste van ons ken dit uit die hart uit, is Johannes 3 vers 16. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gestuur het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie. Het u geweet, dis vir mense geskryf en nie vir engele nie. Een van die mooiste versies in die Bybel, is nie vir engele geskryf, maar vir u en ek. En dit spreek al klaar vir ons boekdele. En dit is amper vir ons onverklaarbaar. Hoe kan God sê, so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gestuur het? Vir ons, sondaars, ondankbare goed, wat nie eers besef hoe lief hy ons het. En die engele wat hom altyd getrou dien, nooit teen hom sondig nie, nooit afvallig geraak het soos die duiwel nie. Hulle begeer om te hoor wat ons hoor, om te sien wat ons sien, om te ervaar wat ons ervaar. Waarom is dit so? Dit beteken nie dat hulle nie weet wat in die evangelie staan nie. Die evangelie, dit wat in die evangelie staan, ek is seker die engele ken dit uit hulle koppe uit. Maar waaroor dit gaan? Elke liewe woord in die woord van God in die Bybel, soos wat ons hom ken, elke liewe woord daarin, dis nie vir engele geskryf nie. Dis vir u en ek geskryf. Maar hoekom tree God dan so anders op teenoor ons as teenoor die engele? Het God dan nie die engele lief nie? Nee, hy het hulle beslis geweldig lief. Maar weet u, wat is die geweldige vertroosting en bemoediging en die feit wat ons onuitspreeklike blydskap kan gee? Die engele is nie kinders van God nie. Die Bybel noem hulle die diensknegte van God, die dienaars van God. Maar die woord van die Here, jy kan bietjie mooi dink, ek het dit laasweek ook gesê, die Bybel noem Adam die seun van God. En die Bybel, na Jesus se kruisiging en opstanding uit die dood, noem die Bybel ons die kinders van God. Met ander woorde, wat is die verskil tussen ons en die engele? Die engele is die diensknegte van God, maar ons is die kinders van God. Dis hoekom Johannes 3 vers 16 vir ons geskryf is. Johannes 3 vers 16 is nie die woorde van 'n Heer aan sy dienskneg nie, maar die woorde van 'n vader aan sy kind. 1 Petrus kom herinner ons daaraan en sê, ons is altyd so lief om te sê, die engele is iets besonders. Hoeveel keer het ons nie al gehoor dat mense sê nie, as iemand sterf, dan word hy engel in die hemel nie.
Hierdie gedeelte sê die engele wens om ons te word in die hemel. Nie andersom. Want ons is die kinders van God. Jesus Christus het as mens gekom. Dis hoekom hy die seun van God genoem word. Met ander woorde, kom ek stel dit vir u so. Hy het nie as die seun van God gekom en ons was diensknegte van God. Ons is die verlore seun van God. En hy kom as die seun van God in die plek van die seun van God. Onthou, Adam is die verlore seun, sy kinders is die verlore seun. En hy kom in ons plek, word ons, sterf ons dood aan die kruis en verlos ons van die sonde. Sodat ons weer kinders van God kan wees. Met geen ander wesens, geen engele, geen diere, het God dit gedoen nie. Nou kyk die engele sondeloos, wat geen swaar kry ervaar nie, kyk hulle na ons en hulle wens om swaar te kry soos ons. Hulle wens om verdruk te word soos ons. Hoekom? Want ons is kinders van God. Ons as kerkverband mag dalk al dekades sosiaal verdruk wees. Deur mense om ons, mense wat ons nie verstaan nie, mense wat nie hou waarvan ons glo nie. Die blye boodskap wat God aan ons bring, is soveel groter as enige swaar kry wat hierdie wêreld oor ons kan bring. Seer kry, skaam kry, verwerping, vrees, vernedering, stres, hartseer. En alles wat ons sal laat swaar kry, en ons laat swaar kry, ons kerk laat swaar kry, ons probeer in twyfel trek dat ons kinders van God is. Die goeie nuus vir u, nie een van dit kan die waarheid dat u 'n kind van God is ooit verander nie. As die profete, ons kan in die boek Habakuk lees, hulle het erger swaar kry beleef as hom. En hy het 'n kleiner idee gehad van wat die engele begeer. En hy het gejubel. Vandag kan ek vir u sê, ons kan vir die wêreld, mens kan hulle uitdaag as ons wil, ons kan vir hulle sê, bring die beste wat julle het. Daar is niks in hierdie ganse wêreld wat ons kan onderkry nie. Want julle het niks wat groter is as die liefde van God nie. Niks wat ons onuitspreeklike blydskap eers na gewone blydskap toe kan verander nie. Blydskap wat die engele begeer om te hê. 'n Evangelie wat die engele begeer om vir hulle te wees. Hulle ervaar die liefde van God, maar nie soos ons nie. Hoe kan ons anders as om die vloekwoorde, die skelwoorde, die vernedering, die skewe kyk, die verdrukking en vervolging met 'n lied in ons harte moet te gaan? Hoe kan ons anders? Dis nie naaste by groot genoeg om daardie onuitspreeklike blydskap af te breek nie. Want weet jy wat? Onuitspreeklike blydskap is nie 'n klein seentjie wat sy hond verloor en teruggekry het. Onuitspreeklike blydskap is 'n vader wat sy seun dood is en hy het lewend geword. 'n Vader wat sy seun verlore was en hy het hom gevind. U is daardie seun wat nie verdien om gevind te word nie. Ons is daardie seun. En die Vader het self gekom in die vorm van die seun. In ons plek ons skuld betaal asof hy ons was. Want Jesus Christus is self God gewees. Hy was nie 'n seun soos wat ons 'n seun is nie. Hy was God self. En hy kom in ons plek en hy sterf aan die kruis en hy verlos al ons sondes van ons, dat ons weer voor die Vader kan staan en die Vader weer ons sy kinders kan noem. Ons verdien nie om sy kinders mee genoem te word nie.
Maar dit, broers en susters, is wat die engele begeer om te hoor. Nie die woorde van die evangelie, maar van die Vader, wat ons as kinders verwelkom. Nie net begeer hulle dalk om dit of hulle dit vir hulle self begeer, dit weet ek nie regtig nie, maar hulle begeer selfs om ons daar weer terug te hê, as die kinders van die Here. Broers en susters, gaan vandag hier die wêreld in, nie met die blydskap van menslikheid nie, maar met die blydskap van 'n seun, wat weer met oop arms deur sy vader terugverwelkom is, nadat hy alles opgeneek het, alles opgemors het. Want jou Vader het jou gevind. Amen. Kom ons bid saam. Almagtige God en Hemelse Vader, ons staan vanoggend voor U, en ons kan nie in woorde uitdruk hoe groot ons blydskap is nie. Laat ons maar net in stille blydskap U lof verhef. In ons hart wat vinnig klop, van ons traan wat liggies teen ons wang afrol. Dat ons elke keer as ons swaar kry, as ons 'n skewe woord ter wille van U naam ervaar, 'n skewe kyk, 'n vloekwoord, of 'n verwerping in die gemeenskap ervaar vir U woord, dat ons nie anders sal kan as om met 'n gejuig te sê, my Vader het my gevind nie. Jesus Christus het my verlos van my sondes en dit betaal. Heeltemal versoen staan ons voor U, nie uit ons eie krag nie, maar alleenlik in die genade van Jesus Christus. Laat ons voor U staan en elke dag met 'n onuitspreeklike blydskap leef. Blydskap wat ons vir niemand kan verduidelik nie, maar wat almal duidelik op ons gesigte en ons harte sal sien. Ons bid dit nie omdat ons dit verdien nie, maar alleenlik in die naam van Jesus Christus. Amen. Broers en susters, kom ons antwoord op die woord van die Here met 'n gejubel, net soos die profeet Habakuk gejubel het. Deur om saam te sing Gesang 301. Daar is net een vers, Gesang 301, vers 1 tot eer van die Here. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, ontvang die seën van die Here en gaan huis toe met 'n onuitspreeklike lied in die hart. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees met u wees en bly. Amen.